chommies, Tannie hoop, het gaan nog sommer baie goed met julle. Vanoggend gaan ons aan met ons storie oor Daniël. Verlede week het ons storie gestop, waar Daniël vir koning Nebukadneser se seun, koning Belsassar verduidelik het, wat die hand op die muur geskryf het. Koning Belsassar is daai selfde aand nog dood, en die koninkryk is in 2 helftes gedeel, chommies. Die een helfte het na die Perse toe gegaan, en die ander helfte het na die Mediërs toe gegaan. Chommies, ons storie vanoggend begin by die koning van die Mediërs. Sy naam was koning Darius. Nou chommies, koning Darius het baie van Daniël gehou, en hulle het sommer baie vinnig maatjies geraak. Koning Darius het vir Daniël aangestel as 'n minister, 'n oom wat 'n groot gedeelte van die koning se land moes help bestuur en regeer. Dit was 'n baie belangrike werk, chommies. Maar chommies, die ander ministers en die ander mense wat vir die koning moes raad gee, het baie jaloers geraak op Daniël. Hulle het toe begin kyk hoe hulle vir Daniël in die moeilikheid kan bring. Die ministers het toe 'n plan gemaak. Hulle het geweet dat Daniël 3 keer 'n dag bid om vir God te vra om te help en ook om vir God dankie te sê vir alles wat God doen. Die ministers en die raadgewers gaan toe na koning Darius toe en sê vir hom dat hy 'n reël moet maak. Hierdie reël moet sê dat al die mense in die hele koninkryk vir 30 dae lank, dis 'n hele maand, chommies, vir geen ander god of geen ander mens mag gaan bid as net die koning nie. En as iemand hierdie reël oortree, dan moet hulle sommer in 'n leeukuil. Dit is 'n hok vol leeu's gegooi moet word. Die ministers en die raadgewers het vir koning Darius oreed om dit te doen, chommies. Chommies, dink julle Daniël het na hierdie reël geluister? Nee, hy het glad nie. Daniël het nog elke dag 3 keer op sy knieë gaan staan by 'n venster, chommies, en hy het nog steeds vir God gebid. Hy het nog steeds vir God dankie gesê vir alles en vir God gevra om te help. Die ministers en die raadgewers het dit gesien en hulle het toe na die koning toe gegaan. Hulle het vir koning Darius gesê dat Daniël nie by die reël hou nie en dat hy dadelik in die leeukuil gegooi moet word. Chommies, koning Darius het niks hiervan gehou nie. Hy wou nie hê dat sy maatjie moes seer kry nie. Maar dit was 'n reël en hy moes dit doen. Koning Darius sê toe vir Daniël dat hy hoop dat God wat Daniël die heeltyd so aanbid en prys, hom nou sal red. Chommies, koning Darius kon daai aand glad nie slaap nie en hy kon niks eet nie. Hy was heeltemal te bang dat iets met Daniël gaan gebeur. Die volgende oggend vroeg het koning Darius na die leeukuil toe gehardloop en geroep: Daniël, het jou God jou gered? Daniël het geantwoord, chommies: My God het my gered, o koning. Hy het 'n engel gestuur om seker te maak dat die leeu's my nie opeet nie. Hierdie engel het al die monde van die leeu's toegesluit. My God het dit gedoen omdat hy geweet het, ek het niks verkeerd gedoen nie. Chommies, koning Darius was baie bly en hy het onmiddellik vir Daniël uit die leeukuil laat kom. Hy het die ministers en al die raadgewers wat vir Daniël in die leeukuil gesit het, gevang en saam met hulle hele familie, al hulle kinders en hulle vrouens in die leeukuil gegooi. Chommies, hierdie ministers en hulle families was skaars in die leeukuil, toe verskeer al die leeu's hulle. Daniël het lank na hierdie hele storie nog vir koning Darius gehelp om die land te regeer en te bestuur. Chommies, hier is die einde van ons storie van Daniël en al sy maatjies. Tannie hoop julle het dit verskriklik geniet om so 'n bietjie van Daniël te leer. En Tannie hoop julle speel nog almal baie lekker en dat julle warm bly by die huis en lekker baie hot chocolate drink. Tannie hoop julle het 'n baie lekker week en dan sien Tannie julle volgende week. Bye bye!